Ja, net toe gou vir ons die bome die pad uit getrek. Dis actually hoekom ek vir Sia saamgebring het, is vir sulke tipe goed. Om die bome die pad uit te trek. Ja, dis mos hoekom jy jou kind mos saambring op sulke goed. Ja. Is dit nie? Hy lyk opgewonde oor dit. Dit is kom wou hy nie saamkom nie. Want ek kyk hy, ken hy saam. Ja, maar ek mag nie sulke goed met jou doen nie, want jou jou ouma. Mooi Jannie. Ja. Sy gaan kwaad wees. Want apparently jy is siek. Joke.